Sanders Visser, ons is hier voor die huis van twee bejaarde dames waarvan die huis laatst nog afgebrand het. En toevallig terwijl ons hier is, toe kom hier een paar engelen aan met kos en voorraad en koeldrank en beddegoed en alles. En ons het nou toe vir hulle gevra wie is hulle hier langs my staan, Mario Ferreira. Mario, baie dankie vir wat julle doen. Ons was nou hier en ons het die blydskap gesien op Tannie Marie en Tannie Kytie se gesigte toe julle vir hulle goed bring. Vertel net vir ons, hoe het jy betrokken geraak? Waar het begin? Hoe lang is jy nou al in die gang van gister af? Hannes, weet jy, ons kan ons myself net indink in die gemeenskap hiervan, wat hier aangaan. En weet jy, ons is betrokken, maar daar is soveel ander mense wat betrokken is achter ons ook, wat ondersteun en so. En ons is betrokken geraak deur eerstens te help met die verspreiding na die brandweer toe wat brand bestryd. Toe is ons gevra om te help met die strand, wat is die Afrikaanse woord, evacuations, ja. Vanaf Brenton na Buffalo's Bay en van Buffalo's Bay af deur na Sedgefield toe. Dit het ons omtrent deernag besig gehou. En weet jy, die gawe engele daar buiten, allemaal wat net goeders kom aflaai en weet dat die mens betrokke is, het toe nou gesê, luister man, hier is die goed, kry dit uit en ons probeer maar oorals, probeer ons identificeer waar nodig en so, ja. Maar dankie, as ek vir jou kan vra, ek weet het is moeilik om te vra, maar by hoeveel sulke huise het julle al goed afgelaai, het julle probeer tel? Weet jy, nee, ons kan nie tel nie hoor, dit is onmoontlik om te tel. Ja. Ons is nou ook op pad na die minder bevoorregte areas, bo op die koppe en so, daar gaan ons aflaai, ons laai by gemeenskapsale af, by mekaar kompunte. Ja. Daar is strate wat verwoes is, en ek meen, jy stop maar waar jy mense sien, stop jy en jy laai maar af, ja. Ja. Ons het op een vorige opname het ons gesê, mens kan nie werkelijk vir mense beskryf hoe lyk het in huis dan nie. Jy kan dit nie beskryf nie. En toevallig terwijl net hoe jullie aangekom het, was hier een man gewees wat hier van die boonste woonbuurt afkom. En hy was baie mismoedig. Hy het gesê, meneer, hy vier het ingekom in so een golf en hy het deur acht huise gegaan. En toe draai om en toe kom hy weer deur nog een paar. En ek vermoed is waar jullie nou op pad is seker. Want die boek aan ons is een informele nederzetting ook, waar die vier ook gestrand deur is. So, Mario, van ons kant af, denk ek, mens kan net sê dankie. Mens kan niks sê nie, behalwe dankie. Anders weet jy, ons is net so dankbaar dat dit ons nie getref het nie, en dit is my minste wat ons kan doen. So, baie dankie vir wat julle doen. Dankie vir julle werk, dankie.